Welcome to Black TV. Black TV takes you to the street today to find out what it takes to be a tuk-tuk driver. The community of Yestras see this as a great initiative, with over 400 tuks helping the old and young getting from point A to B for as little as 10 rand. Our tuk-tuk drivers make 100% sure that their tuks are properly sanitized for the next customer. And later on today, we're going to have an interview with Ethan, one of our tuk drivers, to tell us more about the tuk-tuks and the ins and outs. Goeiemiddag en welkom by Black TV. My naam is Gershon Mabibi en vandag doen ons 'n spesiale program net oor ons local tuk drivers en die tuk operation in Yestras. Ek dink baie mense wil weet hoe werk die tuks, van waar af kom die tuks en vir wie kontak ek as ek 'n probleem het met die tuks. Maar vandag het ons vir Ethan. Ethan is een van ons tuk drivers hier in Yestras wat ook die tuks uit en in ken. So goeiemiddag Ethan en welkom by Black TV. Goeiemiddag Black. Black, hoe gaan dit? Is Ethan hier so? Ethan, sê gou vir ons, hoe lang ry jy nou al tuk? Wel, dit gaan nou vir my 7de jaar. 7 jaar? 7 jaar, ja. Also, ek het nooit geweet die tuks is so lank in bestaan nie, maar yes. Jy is seker een van die eerste tuk drivers wat daar die tuks uitgekom het. Well, basically, sê maar die tweede, derde tuk driver toe die tuks uitkom. Toe die tuk-tuks begin, het ek vir Darien Makrou gery. Hy het begin, het was die tuk-in, tuk-out besigheid wat hy begin het onder die tuk-tuks. En ja, ek het vir hom gery. Ah, nou om te weet. So, Ethan, ek sien julle het nou ook wat noem het, die tuk association. En yeah. So, sê vir ons, wat is die doel van die tuk association? Well, basically, ons Tamoes het tuk-tuk association ingekom en van daar was baie probleme. So zijn basically problems elke dag. Jong mannen wat lelijk ry. Mensen se goede wat wegraak in die tuk-tuks en accidents. Onverskillige jong mannen. Mannen wat ry en drink. Al die onnodige dinge wat hulle doen. Dus so kom die tuk-tuk association moes ingekom het. En soos ek kan sê, dit gaan elke dag beter en beter. En ons tuk-tuk association patrol team ook. Wat elke dag patrol ook. En die man is streng, die man is speel nie. Nice om te weet. So gaan hulle definitief probeer opspoor vandag. En vir hulle ook hoor, weet wat is hulle klagtes. En sê gou vir ons, as iemand nou bijvoorbeeld, kom en sê iemand los nou sy foon per ongeluk in die tak. En wat is die prosedure nou wat julle in plek gestel het? Wel, wat gewoonlik gebeur is as, ek gaan nou nie sê al die drivers is like in goeie drivers nie. Daar is van die jong manne wat baie eerlik is. Daar is van die drivers wat eerlik is. Hulle sal terugry, val die persoon afgeleid het en die foon terugvat. So basically wat ek altyd sê is, as iemand die foon in jou tak en los, as jy dit sien, hou dit by jou, maar dit nie afsit nie. Die mense sal bel op die nommer, of kyk die last dial call, dan dial jy die nommer, dan van daar af kan jy net die persoon se foon vir hom weer teruggee. Dit is wat ons maar maak. 100%. Ek het nou so voorheen daar by julle, wat noem my mense huis, waar julle al die taks by Puk en Pering. Ek sien julle het 'n structure daar, so kan jy vir ons verduidelik hoe die structure operate en hoe werk het redig daar so. Dat die publiek ook weet, as ek morgen probleem het, waar toe gaan ek, wat doen ek, as ek 'n tak nodig het, vir wie kontak ek? Well, basically wat gebeur is, met die rings wat ons het een ring by Puk en Pering, ons het een ring by die kliniek, en ons het een ring by Denlin. So daar is Q Marshals daar so. Die Q-Marshal doen maar net die basic boekerij, as die bikes inkom, boek dat die bikes het nommers op, en so ken ons die bikes die nommers en die eienaars ook. En so werk het maar soos ons aan mag gaan. Sorry, ons hoop vir een commercial break en dan kom ons terug net na die.
So welkom terug. Ons is nog steeds by Black TV en soos jy kan sien staan ons saam met Ethan. Ethan is een van ons prominent tak drivers. So net voor die commercial break het ons gepraat oor die assosiasie van Eustras, association van Eustras. O, groot woordspring oor. Maar ja, ek wil net by Ethan hoor nou van die klagtes nou, soos byvoorbeeld as ek nou 'n complaint het oor 'n tak driver, is die nuwe association die enigste plek wat ek naartoe kan gaan of is daar nog ander plekke? Wel, ek raai altyd mense aan, gaan maar by die naaste ring waar jy kan kry, by Pick n Pay, by Denland, hang af wat is die naaste plek waar jy is, dan kan jy gaan en dan het die complaint daar so neerle, die Q Marshall sal jullie, die chairman, sy nommer gee van die Tak Association. Ek is ook baie welkom, baie mense het my nommer ook, hulle kan dit vir my ook gee, dan sal ons dit opvolg, maar ons probeer ons baie best, om die probleem gauw as moontlik op te los. Oké, okay, sê gou vir my, ek sien al die taks het 'n nommer op. Kan jy vir ons sê wat is die doel van die nommer? Dat die mense ook weet waarom is dit belangrik om die nommer te onthou as jy tak gebruik? Die ding is, die belangrikste van die nommer is, soos ek voorheen gesê het, as jy goed of wegraak in die tak, ek ook altyd aan van mense, voorheen die tak in klim, kyk maar eerst wat is die nommer. So as daar iets wegraak, as daar iets gebeur met jou in die tak of wat ewe gebeur, on memorize maar net die nommer. So die nommer basically sê vir ons wie is die eienaar van die tak. En dit is hoe ons al die tak ken en met die eienaars, net deur die nommers ook. Van daar kom meeste van die tyd meer tak in en ons sit nommers op. 100% soos ek die nommer het, kan ek dan die eienaar opspoor en die eienaar sal in die driver eventually dan uithaal. Nice man. Sê gou vir ons, is daar enige spesiale nommer wat jy kan bel as jy tak soek of is dit nou elke ou het maar sy eie nommer? Of is daar like a central nommer wat jy kan bel of werk jy nog op so ding? Ja, nee, daar is 'n nommer. Op die nommer self wat ons op die tak sit, hulle sal sien as tak, eerst is tak association as daar so, en daar is 'n nommer ook daarop. So as jy nou nie die nommer kan kry in die hande nie, soos ek sê, dan kan jy na die naaste ring toe gaan en net by een van die Q Marshals hoor vir die chairman's nommer of by wie kan hulle in contact bly om die probleem op te solve. Maar daar gaan definitief, daar is altyd 'n nommer. Oké, okay, kom eens praat ek oor van die complaints wat die community het, soos die takdrivers wat nou dronk bestuur, soos jy gesê het. Is daar enige replikasies vir hulle? Wat doen julle omtrent so drivers? Wel, gewoonlik as ons so mannetjie vang, as ons hom vang, ry en drink, dan kry hy fyn en ons bend hom onmiddellik. Ons bend hom onmiddellik, hy mag nie weer ry nie. Dit dink dit gaan so vir 'n maand is. Hy gaan gebend word vir 'n maand. Dit is baie moeilik van die eienaars. Jy weet mos maar hoe gaan dit man eers tussen. Hy soek sy checking. So as die driver nie gaan ry en drink, hy gaan nie gebend word nie. Maar ons vat dit baie ernstig op, veral met drink en ry. Ons soek nie dit nie. Dit tolereer ons niks nie. 100% mense, dankie dat julle ingeskakel het. Ek hoop julle weet nou min of meer hoe die taks werk. So as jy complain het oor die taks, laat weet maar vir Ethan of kyk die taknommer en kom na die rengs toe, Denlin kliniek en Eustras. Enige complaints. Ons sê baie dankie vir Ethan, dankie dat jy tyd het jou, ek weet jy's 'n besige man, die man se foon lê tot in sy slaap in, the way hy besig is, so, maar dankie dat jy tyd het jou dag het gesteel het om ons meer oor die taks te kan sê. Nee, dit is reg, baie dankie Black TV, waardeer, baie dankie. Baie dankie, ons is terug na die atelier.